Is hier iemand wat mij kan sê wat sy plant is hierdie, wat sy blom is hierdie? Dit ruik soos heuning. En is hier in die veld, in die Stembokpan omgeving, Stembokpan Soutpan omgeving. Nie na by die huis, nie op een verf of iets nie. Ek wonder ek, wat is dit? Ah, kyk hoe, is soos een ranker amper in die bome. Is die eerste keer dat ek die ding sien. En hy ruik soos heuning.